Hierdie week verwag ons steeds verspreide tot wydverspreide reën en donderbuie oor die binneland, met meeste van die reën wat sal voorkom oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes, die Vrystaat, die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en Mpumalanga, met plekke in die pink kolle wat tot 50 mm reën kan ontvang tot en met Vrydag aand. Nou hierdie Dinsdag het die weerdiens 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik vir hewige donderbuie met swaar neerslae, haal en skadelike winde oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes, die Vrystaat, Mpumalanga en KwaZulu-Natal en 'n geel vlak 4 waarskuwing vir ontwrigtende reën oor dele van Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Dan verwag ons ook skadelike winde langs die kus van die Oos-Kaap. So hier is jou Dinsdag weervoorspelling. Oornag tot Dinsdagoggend kan swaar neerslae voorkom op plekke in die Laagveld en die noordooste van KwaZulu-Natal, waar ons daai geel vlak 4 waarskuwing in plek het vir ontwrigtende reën. So wees asseblief waaksaam. Teen die middag sien ons enkele tot verspreide reën en donderbuie oor groot dele van die binneland, met enkele buie wat so ver suidwes kan strek as die binneland van die Wes-Kaap. Dit sal verspreid raak oor dele van die Karoo, die Vrystaat, Noordwes, Gauteng en oor die ooste van die land, met 'n reënerige dag wat voorlê vir KwaZulu-Natal en hewige oggendbuie soos ek genoem het wat moontlik is in die Laagveld en die noordooste van KwaZulu-Natal. Dan verwag ons steeds verspreide reën en donderbuie op plekke in die Noord-Kaap en Noordwes, waar ons daai geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir hewige reën en donderbuie. Dinsdagmiddag sal 'n noordoostewind fris waai langs die ooskus met 'n oostewind wat sterk waai rondom die suidkus. Fris noorde tot noordwestewind waai oor die westelike binneland en 'n suidoostewind waai fris in die Laagveld. Oor die binneland van die Wes-Kaap is dit uiters warm met temperature in die middel tot hoë 30s, maar dan teen die middag verwag ons enkele reën en donderbuie wat sal opsteek oor die binneland van die Wes-Kaap. 'n Sonskyn en warm middag in Kaapstad met 31 die middag hier. Dan is enkele buie ook moontlik oor die suidkus met temperature hier so rondom die hoë 20s en 'n oostewind wat fris tot sterk waai. Slegs enkele buie moontlik rondom Beaufort Wes en Graaf-Reinet, maar verspreide reën en donderbuie moontlik oor die noorde van die Oos-Kaap, winderig hier oor die suidelike binneland en die ooskus met temperature rondom die middel 20s en ligte reënbuie moontlik oor die ooste van die Oos-Kaap. Bewolk en koeltoestande word verwag in KwaZulu-Natal met reënweer deur die dag Dinsdag 22 die middag in Pietermaritzburg, maar wydverspreide reën en donderbuie moontlik oor die noordooste waar ons 'n geel vlak 4 waarskuwing in plek het. 'n Koel middag oor die Hoëveld met bewolkte en reënweer en verspreide reën en donderbuie ook moontlik in die Laagveld, veral die oggend. Dan in Limpopo verwag ons ook verspreide reën en donderbuie hoofsaaklik oor die sentrale en oostelike gedeeltes, temperature in die middel tot hoë 20s met 28 in Thabazimbi. Verspreide tot wydverspreide reën en donderbuie ook moontlik oor Noordwes, veral oor die westelike gedeeltes, temperature in die lae tot middel 20s, met die weerdiens wat 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir hewige donderbuie oor die westelike en sentrale gedeeltes van Noordwes, sowel as die oostelike gedeeltes van die Noord-Kaap, veral rondom Postmasburg en Kimberley. Verspreide reën en donderbuie kan ook voorkom rondom Sutherland met noordwesse winde wat fris sal waai oor die binneland. In die Vrystaat is dit ook bewolk met verspreide reën en donderbuie moontlik. Die weerdiens wat waarsku teen hewige donderbuie en koud oor die ooste met temperature onder 20 grade. 'n Koel tot gemaklike middag in Gauteng met temperature in die lae tot middel 20s, 22 in Johannesburg en verspreide reën en donderbuie steeds moontlik. In ons buurland Namibië is dit aanvanklik mistig rondom Lüderitz, enkele buie rondom Keetmanshoop wat verspreid sal raak rondom Windhoek, Gobabis, Omaruru en Okakuyu, enkele buie oor die noordoostelike gedeeltes van Namibië. Teen Woensdag sien ons steeds verspreide reën en donderbuie wat sal strek oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat, enkele reën en donderbuie in en om Gauteng en 'n fris wind wat nou sal waai rondom die ooskus. Soortgelyke toestande Donderdag met verspreide reën en donderbuie steeds moontlik oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat, nou ook oor groter gedeeltes van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met verspreide reën en donderbuie wat sal terugkeer na Gauteng. Dit is 'n lieflike dag in Kaapstad met 25 wat hier verwag word en 30 die middag in Vredendal. Alles al van my af, bly veilig hierdie Dinsdag, tot weersiens by Gunsteling Weerdiens.